Goeiemôre vriende, dis vandag woensdag die 30ste Oktober 2024. Ek hoop julle het 'n lekker klein Saterdag. Kom ons raak sommer net so stil. Here, ons slaan ons oop na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom, sê die psalmdigter? Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En Here, wanneer ons na Tafelberg kyk, of ons kyk na die berge in Woester, of ons kyk na die berg Everest, al die groot berge en die bergreekse in die wêreld, dan sien ons 'n klein stukkie van die almag. Sien ons 'n klein stukkie van die grootsheid. En daarom kan ons dan saam met die psalmdigter sê, ek slaan my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here, wat hierdie berge, hierdie majestueuse berge geskep het. Dankie Here dat ons tot U kan bid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons sien aan die einde van 1 Konings ons het nou die vorige dag bietjie met mekaar gechat oor Agab wat droog maak, soveel so droog maak dat hy gestaan het. Daar was nooit iemand wat hom soos Agab oorgegee het om te doen wat verkeerd is in die oë van die Here. Ons het ook vir mekaar gesê, God se hart, die oomblik toe Agab 'n piep geluid maak dat hy jammer is, toe sê God, maar ek sal dit nie in jou geslag laat gebeur die oordeel nie, maar wel in jou seun se geslag, né? En dan sien ons hoofstuk 22 dat daar was 3 jaar lang geen vyandigheid tussen die Arameërs Aram en Israel, né? In die 3de jaar het koning Josafat van Juda aan die koning van Israel toe gegaan, né? Die koning van Israel het vir sy amptenare gesê, julle weet goed, Ramot en Gilead behoort aan ons, want wat het gebeur? Hierdie Arameërs het dit beset daai tyd, en nou kom sê Agab, ons doen dan nou niks om hierdie ding dan nou terug te kry, om te terug te vat van Aram af. En dan het die koning van Israel vra toe vir Josafat, hy sê toe vir Josafat van Juda, hoor hierdie koning, wil jy nie saam met my optrek teenoor hierdie Arameërs en dan gemaak ons oorlog teen Ramot en Gilead? En Josafat antwoord hom toe, ek is saam met jou maat, my soldaat is jou soldaat, en my waans is jou waans, waar jy gaan, daar gaan ek. Maar dan sê Josafat 'n baie belangrike ding, raadpleeg net eers die Here. Raadpleeg net eers die Here. Net so 'n klein stukkie daarby stil, vriende. baie keer gaan ons, dit kan 'n besigheidstransaksie wees waarin ons gaan, dit kan 'n verhouding wees waarin ons gaan wat ons eens voel, dit is die regte ding om te doen. Maar die groot ding is, vriende, dit wat Josafat sê is so belangrik ook in ons tyd. Raadpleeg net eers die Here. Vriende, so baie keer wat ek en jy doen, ons volg ons eie kop. Dit lyk alles goed en wel. Jy kry 'n pel of jy kry 'n besigheidsvernoot of jy kry 'n aanbod oor see en daai ou inspireer jou en jy's gemotiveer en daar gaan jy of jy jou verhouding het vasgeloop hierso tussen jou man en vrou en jy dink nee, die regte ding is nou almal sê amper vir jou of jy voel so, jy moet nou skei. Die lakmoestoets is, het jy die Here geraadpleeg? En nie die Here geraadpleeg om te hoor wat jy wil hoor nie. Maar het jy die Here geraadpleeg? Nou ek gaan net vanoggend by hierdie stukkie stil staan. Môre gaan ek nou aan want dit speel hom verder uit hoe die Here antwoord, né? Maar ek wil vanoggend vir julle vra in elke besluit wat julle neem, het julle die Here geraadpleeg? Daardie werk wat jy moet aanvaar of wat jy wil aanvaar daar in Dubai of daar in Nieu-Seeland of daar in Australië of daar in Johannesburg of daar in PE of waar ook al, en dit lyk na 'n aanloklike werk en dit lyk dis die regte ding om te doen, is dit jy wat so besluit het? Of het jy die Here geraadpleeg en die Here het vir jou gewys dit is wat jy moet doen? Jy wil van jou vrou skei of jy wil van jou man skei, daar's nie werklik 'n rede daarvoor nie. Ek bedoel, daar's nie 'n derde persoon betrokke nie. Julle het 'n bietjie in onguns geval van mekaar. Julle kommunikasie is vrot sleg. En nou besluit julle gaan skei. Het jy die Here geraadpleeg? Nou vriende, ek wil nou ook vir jou sê op hierdie punt. Jy kan nie die Here raadpleeg en dan sê die Here het vir jou gesê jy vir jou siel weet, kom ons vat dit huweliksterme, dat die Here haat egskeiding nie.
As daar nie 'n derde persoon is nie waarvoor die skeybrief gegee is nie, as daar nie 'n stuk patologie het nie, gaan die Here nie vir jou 'n okay gee dat jy skei nie. So wanneer jy die Here geraadpleeg, weet jy al voor die tyd wat die uitkoms is. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Jy weet mos wat die uitkoms is. Hoekom geraadpleeg jy nie oor die Here terwyl jy weet, maar dit is wat hy van jou vra. Jy mag nie skei nie. Daar's nie 'n derde persoon nie, daar's nie patologie nie. En partykeer hoor ek as ek met mense praat, vriende, dan sê hulle het ontsettend baie gebid hieroor. Maar dan is dit al klaar uitgeklaar in die Bybel, baie duidelik gesê, maar jy mag nie. Nou wat wil jy by die Here gaan hoor? Wil jy by die Here gaan hoor dat die Here nou besluit het, nee, maar dit is alraai, hy gaan vir jou sê, nee, wat ek trek 'n streep hier wat ek gaan sê, dis doodreg, jy kan maar skei. Nee, vriende, dan is jy besig om jou, die Engels het 'n baie mooi woord, ek kan dit nou nie op die lig sê nie, maar julle verstaan my. Dit is sommer nonsens. Jy gaan bid nie by die Here oor iets wat jy voor jou siel weet nie sy wil is nie. Dan maak jy mos nou 'n mokkery daarvan. Ek hoor baie keer mense wat sê hulle het nou baie lank vir die Here gebid. Daar's nie 'n derde persoon nie. Hulle kommunikasie is baie sleg. Hulle wil nie regtig luister na mekaar nie. Hulle is onvergewensgesindheid daar. En dan sal mense sê maar hulle gaan bid nou. Hulle gaan raadpleeg die Here nou dat hy vir hulle moet wys. Wat verwag jy, vriende? Verwag jy dat die Here gaan sê is reg? Hy gaan dit nooit vir jou sê nie. So moenie daai roete, dit is vir my amper sluit vir my baie mooi aan, amper aan. My moenie die naam van die Here uitelik gebruik nie. Moenie die Here by goed betrek wat jy voor jou siel weet teen sy wil is nie. En wat vir my so mooi is van Josafat, hy sê, meester, ek is saam met jou, ek is in my manskap, is jou manskap, alles positief, maar net een vereiste. Raadpleeg net eers die Here. Vriende, daar's 'n paar goed, ek het nou maar die huwelik geneem, daar's 'n paar goed wat stryd vir wat is, wat jy nie eers hoef, jy weet mos wat jy antwoord. Jy maak mos nou 'n mokkery daarvan as jy nou wil sê, jy moet nou eers daaroor gaan bid. Jy moet gaan bid daaroor of jy hierdie stikkende kar van jou wat jy weet se engine nie lekker is nie, te gaan verkoop aan daai mense terwyl jy olie ingegooi het, dat hy net die rookies moet weg. Jy moet net gaan bid daaroor, moet jy die kar gaan verkoop of moet jy hom nie gaan verkoop nie. Jy weet mos nou jy maak droog. Jy weet mos nou jy's oneerlik voordat jy begin het. Jy hoef nie eers daai vraag te vra nie. Ek het so 'n simpel voorbeeld. Jy gedoen 'n transaksie wat jy voor jou siel weet, dit is nie die regte ding nie, maar dit gaan vir jou cash flow gee. En nou sê jy maar jy het met die Here gepraat en die Here het eintlik vir jou gewys dis wat jy moet. Dis nie waar nie, liewe vriende, dis onwaar. Die Here sal nie vir jou wys om verkeerde goeders te doen nie. Dan is jy besig om 'n en dit kom nou later hierso in by hierdie stuk. Ek gaan nie daarby staan nie. Dis 'n leengees. Dis 'n leengees wat vir jou dit sê. So ek wil vir julle sê vandag wanneer jy die Here geraadpleeg en wanneer ek die Here geraadpleeg, moet hom nie gaan raadpleeg oor goed wat jy voor jou siel weet voor die tyd verkeerd is nie. Dan maak jy 'n mokkery van hom dan. Moenie dit doen nie. Moenie dit doen nie. Egskeiding is een daarvan. As jy besig is met bedrog en maatskappye en jy's 'n kind van die Here, nou bid jy daaroor of jy skuif dit onder die mat in. Moenie eens daar bid nie. Dan moet jy maar eerder sê, "Weet jy, ek wil eintlik nie in die voetspore van die Here volg nie." Die Here kom sê baie duidelik vir ons, "Die wat my liefhet is die wat my woorde ter harte neem." En vriende, ek wil vir julle sê, die afgelope tyd het ek net weer onder die indruk gekom dat ons baie keer praktiserende ateëste is. Ons het hierdie sousie van Christendom. Ons het hierdie ding, ja, maar ons volg die Here. Maar vriende, wanneer dit by logiese goed kom wat kinders van die Here nie doen nie, dan doen ons dit. Dan trek ons eintlik 'n streep daarin en maak ons eie begeertes en ons eie wil tot in afgod. Dan is ons smack bang in Agap. Ek dink ons moet ons baie mooi weer gaan evalueer. Ons kan hierdie stukke lees en lekker vir toeskouers dit lees en dink nee, dit hom gelukkig niks met my te doen nie. Dit alles met ons te doen, vriende. Wat se besluit jy ook al neem, gaan raadpleeg net eers die Here. Maar vriende, moenie eers daaraan dink om die Here te gaan raadpleeg as jy voor jou siel weet wat die antwoord is nie. Ek sê nie jy moet die Here gaan raadpleeg om 'n werk te aanvaar nie. As jy moet weet, moet jy oor see gaan of nie, raadpleeg die Here, dit is reg. Dit is mos nou reg. Moet ek in hierdie verhouding met hierdie man of vrou gaan? Dis reg, raadpleeg die Here. Maar moenie wanneer jy klaar met 'n verkeerde ding besig is, die Here se naam daarby insleep en dan sê maar ek moet nou eers die Here gaan raadpleeg of hierdie egskeiding dan nou die Here se wil is en dan by 'n punt te kom as daar nie patologie is nie, as daar nie 'n derde persoon is nie, om dan nogal te sê,
Maar ek het nou vrede by die Here gekry dat ek uit hierdie huwelikheid moet stap. Vriende, dit daai gees kom nie van God af nie. Daai gees is 'n leen gees. Daai gees kom direk van die Satan af. Dit moet ons vir mekaar vandag baie baie reguit sê. En baie keer is dit mense wat God se naam misbruik om te sê, maar dit is so, hierdie besluit, ek het 'n vrede, dit kom van God af, dit kom nie van God af nie. En dit weet ek dat jy, né? Was op my 5 sent vandag. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.